Goeiemôre almal. Ek is Suster Nomdo vir die wat my nou nog nie ken nie. Die volgende nommer moet na die dokter toe gaan, né? Number 43. Number 43. Number 44. Hey suster, wanneer loop julle aan my nou, mama? Meneer, Ek is nommer 40. Julle roep nommer 43. Maar julle nou nog nie eens van my geroep nie, suster, man. Hier is nommer 40. Nee, ek dink hulle soek nog die file daar agter, meneer. Kan u gou net 'n bietjie rustig raak, net vir my daar in die lyn wag? Ek sal nou na meneer toe kom. Nou, dis mos nie reg nie, man. Ek is al van 5 o'clock af vanoggend nie. Nou moet ek weer op sit, man. Nee, wag, man. Ah, dis nie reg nie. 'n Man se tandpyn, man. Nee, maar ek kan mos nou nie so aangaan nie voor die mense nie. Nee, man. Ek verstaan u het pyn. Ek verstaan dit heeltemal. Maar hier's 'n public space hier so. Nou, wag jy, man. Meneer, as u nog soveel aangaan, dan moet ons maar die security gaan kry vir u, né? Roep die security, dan sê ek bang vir die security. Roep die security, jy. Hy moet aan my kom raak. Security! Security! Ek wag, hy moet aan my toe kom, jy. Want dit is al vroegoggend is man al hier, man. Wie elke keer toe vertel. Meneer, u kan nie, dis 'n kliniek die, ons kan nie so aangaan nie. Jammer, mammies. Daai mense wat ek geroep het moet na die dokter toe kom asseblief, né? Jy moet vir jou skaam om so aan te gaan. Ek wil net jou hare maar net nie. Ek wil net hy sal fake praatjie kom vuil as dit. Dis my hare, dis my hare. Los my hare.